Advent is 'n seisoen van beweging. God beweeg eerste en hy nooi ons om te antwoord. Dit is die reis van donker na lig, van onsekerheid na hoop. Maria se verhaal is die eerste adventsreaksie in die evangelie. 'n Jong meisie, waarskynlik bang, oorweldig, sonder antwoorde, maar met 'n hart wat luister. En wanneer die engel Gabriël sê, moenie bang wees nie, jy het genade by God gevind, antwoord sy, nie met 'n lys redes hoekom dit nie kan werk nie. Sy sê eenvoudig, ek is die diensmeisie van die Here. Laat dit met my gaan gebeur volgens u woord, soos u sê. Maria se ja is nie naïef nie, dit is geloof. Dit is wat Calvin bedoel wanneer hy oor geloof sê, dit is vertroue op God nog voordat jy die uitkoms kan sien. En uit daardie gewillige ja borrel 'n loflied op in Maria se hart wat deur die eeue nog weer klink. My siel maak die Here groot en my gees juig oor God my verlosser, in Lukas 1. Advent se eerste kers is hoop. Nie goedkoop hoop nie, maar hoop wat groei, selfs in die paradoks van lig en donker saam. Soos Dr. Tanya van Wyk skryf, beide lig en donker, lewe en dood is. Dit is die groot gelykmaker tussen ons almal. En in daardie werklikheid sing Maria. Dit is hoekom die kerk deur al die eeue nog sing, O come Emmanuel. En hierdie week word ek en jy genooi om soos Maria te reageer op God se goeie nuus deur 'n eenvoudige, eerlike antwoord. Laat dit so wees, Here, ook in my lewe. Waarop moet jy hierdie Advent weer 'n ja sê? Waar moet hoop, al is dit broos, weer 'n lied vir jou lewe word? Here, gee ons Maria se geloofsmoed. Leer ons om te antwoord op u woord met hoop, selfs wanneer ons nie alles verstaan nie. Laat u wil geskied in ons lewens. Amen. Dankie dat jy vandag ingeskakel het en ek bid en vertrou dat jy 'n geseënde adventsreis sal hê na Kersfees toe en gaan deel hierdie boodskap, hierdie grote geskenk van die evangelie, die goeie nuus, met elkeen wat dit nodig het in hierdie tyd. Tot volgende keer. Totsiens.